Daar is min mense wat dit weet, maar die 3de Mei is Wêreldpersvryheidsdag. Dis op hierdie dag wat Pieter Dirk Uys 'n perskonferensie by die Fugard Theater in Kaapstad bymekaar geroep het om oor die 2014 Suid-Afrikaanse nasionale verkiesing te praat. Volgens Uys wil hy as 'n inwoner van Suid-Afrika verskil maak in die Suid-Afrikaanse politieke wêreld. Dis toe dat hy besluit het om 'n naam te gee aan die versameling alternatiewe politieke energieë wat die oppositie in Suid-Afrika uitmaak. En die naam hiervoor? Die SADNA. Die Suid-Afrikaanse Demokratiese Nasionale Alternatief. Ek het hierdie titel uitgedink in my kop, Suid-Afrika se Demokratiese Nasionale Alternatief, DNA. Ja, dis die hoek vir my. DNA. Ons wil almal deel wees van 'n nasionale DNA, want dit beteken ons het almal die goed en natuurlik nie altyd die goed nie, maar dis als daar. Ons is dis 'n politieke DNA en ek dink dit sal eintlik interessant wees om te sien hoeveel van die partye, en daar's heelwat partye, daar's omtrent 10 partye buite die Umgungundlovu van die ruling party, wat miskien, ek dink, meer keuses kan stel vir die kiesers as hulle eintlik saam sit en saam praat, want elke party het goeie idees. So op die oomblik op die website is daar, wat is daar? Is niks. Op die website is die naam en ek wag vir reaksies en die reaksies gaan op daai website en dan soos ons ontwikkel, wil ek sien hoeveel wat die mense, die politieke partye, Mac Maharaj, wie weet wat, wie gaan reageer. Ek staan heeltemal weg van ek is nie hier as 'n satirist of 'n leier of 'n ding in die politieke struktuur nie. Dit is net as 'n burger is dit my reg om te sê, mense, ek het 'n idee, wat dink julle? That's where I am.